ons hier in Suid-Afrika besig is om voor te berei om die eerste dag van lente hierdie naweek te vier, is daar weer opwinding in die lug. Die dae word langer en die son word al hoe warmer en oral om ons sien ons tekens van nuwe lewe. Vir baie van ons is lente ook 'n tyd van hoop, 'n herinnering dat maak nie saak hoe lank of hoe koud die winter was nie, nuwe lewe sal altyd weer kom. En dis amper so tradisie dat met lente so op die horison, maak baie mense ook gereed vir 'n bietjie spring cleaning. Ons maak ons huise ordentlik skoon, jy weet, stof af, daar waar ons gewoonlik skiep, ons skuif actually die yskas of die oond om onder dit skoon te maak en ons gaan deur al ons kamers en sorteer die goed uit wat oor die afgelope jaar opgehoop het en ons raak ontslaaf van alles wat ons nie meer nodig het nie. En jy kan seker hoor waarna toe ek met dit gaan. Sien, ek dink lente gee ons 'n uitnodiging om die kamers van ons harte ook 'n bietjie skoon te maak. Want sien, net soos ons huise vuil raak en vol raak van onnodige items, so kan ons harte ook vol raak van dinge wat ons nie meer dien nie. Seer, bitterheid, onopgeloste kwessies. Spreuke 4 vers 23 sê vir ons: "Bewaak jou hart meer as enigiets wat bewaar word, want daaruit ontspring die lewe." Nou vir die antieke Hebreëse denkers was die hart die ontstaanpunt van alle verstand en intellek. Besluite, planne, gedagtes, dit het vir hulle alles in die hart ontstaan. Die hart was dus die bron van menslike redenering en insig, goed wat ons vandag meer met die brein sal assosieer. Maar die hart was vir hulle ook die bron van morele en geestelike bewustheid, waar 'n mens se ware karakter en verhouding met God gegrond was. En saam met dit was die hart natuurlik ook vir hulle, soos vir ons, die plek waar vreugde en hartseer en ander emosionele ervarings gevoel was. So in die konteks van Spreuke 4 vers 23 is die opdrag in daardie versie om jou hart te bewaar eintlik 'n oproep om jou hele innerlike lewe te beskerm, jou gedagtes, jou besluite, jou emosies, jou geestelike toestand. Hierdie vers sê vir ons hoe kosbaar is ons hart. Ons harte is die bron waaruit alles in ons lewe vloei, ons gedagtes en dade en woorde. So as ons harte vol van dinge is wat nie daar hoort nie, dan begin dit die vloei van ons lewe te strem. Daarom, net soos ons huise gaan skoonmaak nou met lente wat op pad is, moet ons ook ons harte reinig van alles wat dit swaar maak. Dit laat my dink aan die beeld van Jesus wat die tempel reinig in Matteus 21. Jesus het die handelaars uit die tempel uitgejaag, want die tempel was nie bedoel om 'n plek van besigheid te wees nie, maar 'n plek van aanbidding, 'n plek waar mense in gemeenskap met God kan kom wees. Net so is ons harte ook bedoel om 'n heilige plek te wees, 'n plek waar God kan kom woon en werk. Maar soms moet ons, net soos Jesus, ferm wees en 'n paar swepe klap en dit wat ons verhouding met God versteur uit ons harte uit wegjaag. Lente is 'n tyd van nuwe lewe, nuwe moontlikhede, 'n nuwe seisoen. Soos ons regmaak vir spring cleaning, wil ek jou uitdaag om ook 'n geestelike spring cleaning te doen. Dalk is daar goed wat jy al lank saam met jou dra, dinge wat jou terughou, wat jou swaar maak, wat nie meer 'n plek in jou lewe moet hê nie. Dalk is dit tyd om daardie onopgeloste kwessies oor te gee aan die Here, om die seer en die bitterheid agter ons te laat en plek te maak vir die nuwe dinge wat God vir jou beplan hierdie seisoen. Spring cleaning is nie net die laat gaan van die onnodige nie, maar dit is ook die plek maak vir die nuwe. Net soos die natuur rondom ons begin herleef, so kan jou hart ook herlewing bevind as jy dit oopmaak vir die nuwe seisoen wat God vir jou bring. Moenie bang wees om die ou dinge agter te laat nie. Vertrou dat God jou sal vul met sy vrede, sy liefde en sy nuwe lewe. Amen. Ek hoop regtig dat hierdie geseënde seisoen is wat op jou wag. Maak nie saak van waar af in die wêreld jy nou hierdie video saam met ons kyk nie. Mag die seisoen wat op pad is, een wees waar jy laat gaan van die ou, onnodige dinge wat jou hartkamers vuil maak, en mag dit 'n seisoen wees waar jy plek maak vir die nuwe wat God vir jou beplan. Tot 'n volgende keer.